Goeienaand aan almal. Baie baie welkom weer eens by Jesus die beste lewe ooit geleef aanlyn Bybelkursus. Ons is by hoofstuk 32. So, sjo, amper klaar. Ek dink daar's nog so, hm, sê sewe hoofstukke oor. Dink ons gaan hier by 39 eindig um, al die hoofstukke klaar. So wat 'n wonderlike reis is dit nie? En ek dink elke aand uh, ontdek ons weer iets nuuts en hopelik vanaand gaan dit ook so wees vir jou man. Nou, kom ons ja, okay. sê. Nou ja toe. Kom ons gaan begin. Ons gaan saam bid. Vader, baie dankie vir u liefde en u genade. Dankie Here dat u ons dra En Here, dankie dat U vir ons 'n perfekte voorbeeld was, 'n mensvoorbeeld was, sodat ons kan hoop kry, dat ons kan glof hê he, dat dit moontlik is om ook reg te lewe. Dankie, Here, dat U vir ons deur die Gees en deur die Woord in staat stel om 'n Jesus voorbeeld te kan wees. Amen. Alraait. Uh die interface het 'n bietjie gekrap. Righte, oh, so, dan weet ek nou nie wat ek kan doen nie my liefling, so ek hoop hy's weg genoeg ehm um, dat julle dan vir my mooi kan hoor. Ek gaan net so klein kristalletjies maak. Ons kyk gou of dit werk. OK, so nou ja toe. Daar's hy. Ek gaan laat wegtrek. Ons is op bladsy 261, hoofstuk 32, Jesus die Bediende. Nou ek het spesifiek hierdie woord bediende gekies want oor tyd het 'n uh, woord soos slaaf uh al 'n geestelike betekenis gekry. Ons praat nie eintlik meer van slawe vandag nie. En uh daarom het ons nie meer begrip vir wat dit werklik beteken nie en selfs nou 'n uh, woordjie slaaf kan 'n uh, ander betekenis hê want die nuance van die woord het oor tyd sy betekenis verander maar Jesus was 'n bediener. Hy was letterlik die een wat kom dien het. Ons praat ook hier vandag meer van 'n die diensknegtie, nê. Dis ook 'n vreemde woord wat ons gebruik. En ek het nou die dag sta, sit ek in 'n restaurant weer en ek kyk na die die kelners wat ons bedien, the waiters, nê. En hulle moet al dit op ons wag. Dit skelik besef ek, nê, nee, as jy nou 'n in restaurant instap en jy sien 'n kelner sit, dan raak jy sommer dadelik vies van. Hulle moenie sit nie, hulle moet staan. Hulle moet geweet wees. Dit beteken vir die skof wat hierdie mense werk vir 9 ure, is hulle op hulle voete. En dit beteken is die van julle wat ook al kelner werk gedoen het. Jog, dis harde werk, kind. Jy moet so ingestel wees op mense wat hulle wil hê, jy moet amper voor die tyd al raak sien dat hulle 'n tannesstokkie wil soek of is 'n vet. Jy moet ingestel wees, jy moet wakker wees om hulle te bedien en hulle te help. Net dan ja, as jy so 'n goeie dienskneeg is of kelner is, bediende is in in is die ander woord wat ons sou gebruik wanneer ons in ons huise dink aan bediendes of ons dink aan 'n tuinman, ook as dalk 'n bediende wat vir ons werk. Maar Jesus is die een wat hierdie posisie ingeneem het en hy het die stigma, die negatiewe stigma rondom bediende wees weggevat. En eintlik kom wys dat almal van ons is geroep om mekaar se bediende te wees. Filippense 2:7 is die hoofopskrif. Maar hy het homself ontledig deur die gestalte van 'n die dienskneg of 'n die bediende aan te neem en aan die mense gelyk te word en in gedaante gevind as 'n mens het hy homself vernede leef gehoorsaam te word ja tot die dood toe ja die dood aan die kruis nou waaroor gaan 'n dienskneg is gehoorsaamheid jy wil nie jy moet dink nie jy wil nie jy moet voel nie hy moet dit bloot doen wat jy hom vel Hulle lees gewis ook Lukas 17 waar hy praat van 'n die dienskneg en dan maak Jesus 'n interessante stelling. Hy sê wanneer hulle sê Here gee ons meer geloof en ons moet soos 'n mosterdsaad moet ons mekaar vergewe en ons moet as jou boe sewe keer kom vergifnis vra moet jy hom vergewe. Maar dan gebruik hy die illustrasie van 'n die dienskneg en hy sê van in die bediende heel dag jou bedien het en na nou 'n dag se harde werk uh vry is om om nog iets te doen. Dan doen jy dit. Dis sy plig. Hy sal weer vir jou gehoorsaam wees en hy sal na jou omsien al het hy 'n lang 'n lang dag gewerk. Nou is niks vreemd meer nie. Hoekom? Want die hele kwessie rondom bediende wees is gehoorsaamheid. Die van julle wat al bediendes in diens geneem het of werkers in diens geneem het wat jy graag wil iets vir jou moet doen. Daar's niks so frustrerend as dat hierdie mense nie gehoorsaam is nie. So die hele kwessie hier is gehoorsaamheid. Daarom ook dat Jesus hier praat dat Jesus het gehoorsaam geraak tot die punt van die dood. Met ander woorde toe hy self die Vader dit van hom vra en hy sê: "Here wat hierdie beke by my verbygaan." Het hy uiteindelik ook tot die finale, die hoogste vlak van gehoorsaamheid om jou lewe letterlik te gee. Het Jesus gewillig gewees om te dien en vir ons sonde ons bediende te wees om ons te was van ons sonde en ongeregtigheid. So dis 'n groot woord. Nou jy sal sien in die begin praat ek hier oor dit is so heeltemal die en die stroom nee van wat ons vandag beleef as mens. Vandag is die tyd van selfies en selfbeskikking en neem posisie in en jy's niemand se slaaf nie en jy moet vir niemand so gehoorsaam wees nie. Jy moet dink en daar's waarheid sekerlik ook daarin. Maar iewes mis ons dalk hierdie hele kwessie dat daar 'n geestelike geskenk in bediende wees is. Daarom het ek ook gekies om hierdie hoofstuk te doen na die genesing hoofstuk. Jy sien baie mense wil die gawe van genesing en wonderwerk hê. Maar is hulle bereid om daarmee die mensdom te dien? Dit kos dat jy dan soos 'n dokter tot diens moet oorgaan en die heeltyd daar wees om fisies te bid en hierdie gawe te deel sodat meer mense gesond kan word. Ek het dit veral in Dr. Brown se lewe raak gesien waar hy letterlik vir 4, 5 ure terwyl die sweet om afloop vir mense sal bid tot dit hy vir ieder en elkeen wat by daai geleentheid of 'n die diens was, vir hulle elkeen hande opgelê het, vir hulle met hulle elkeen tyd gespandeer het. Die predikant en die pastoor se raak ongeduldig, maar Dr. Brown sal uithou tot die einde. Totdat met my gedeel. Hy sê hierdie gawe van genesing kom met 'n verantwoordelikheid. Dat sal jy daarmee die mensdom dien. Ons wil net die shine daarvan hê wanneer iemand gesond word en jy dalk die eer kry dat jy was die een wat gebid het. Maar wanneer dit gaan oor die werklike gawe en om dit te bedien en ander daardeur te dien, dan koste dit 'n gees en gesindheid, hart en 'n ingesteldheid van dienskneg wees, bediende wees. Want dis letterlik wat kos. Jy's mense se bediener. Jy gee heeltemal in jou eie ego, jou eie ek is heeltemal leeg gemaak sodat jy kan dien en regtig mense bedien. Nou vanne ons kyk na die wêreld, die wêreld van slaweery. Dit verander, maar tog hier dit eintlik nie, né? Nee. As jy dink aan 65 miljoen mense is emigrante en dat hulle daardeur slawe geraak het van die stede of of lande waar hulle wel so 'n bietjie guns gekry het. Hulle het hulle eie huise, dorpe, land, wonings ens.voorts verlaat om net uh, nie hand te wees van wie ook al van hulle goed is. Ons dink aan die sekshandel trade wat 'n groot kwessie is. Daar's NGOs wat in hierdie bediening staan en sal vir jou vertel hoe hierdie syfers al so geweldig eskaleer het en wiewens waar jong meisies en selfs jong seuns gebruik word vir die sekshandel. En weer en sou ons moet maak in die moderne wêreld asof daar nie so iets is nie. En tog is ons mensdom nog steeds vasgevang rondom hierdie tipe slaweynig hy word natuurlik verdoem ten sterkste verdoem en veroordeel behoort te word. Maar nou wanneer ons bietjie gaan kyk na die Christen gemeenskap, dan is dit iets wat die kerk in uh, die sekere gemeenskappe waar ons was altyd simpatiek as jy dink aan die slawehandel in Amerika, die noorde teen op die syde, dan was dit die kerk Christen uh, wat geveg het dat hulle die eienaars van hulle slawe behoort te bly en daardie kyk so 'n bietjie naamverloosie wil omdat ons 'n uh, uh, slawe uh, mentaliteit gaan niks daarvan gedink het om slawe nie mense te maak nie hulle is diere hulle is 'n besitting hulle is daar om vir jou werk te doen hulle het geen mense regte nie hulle het geen keuse nie en uh, nou ja Dawid daar 'n verkeerd gekom nou as jy gaan kyk na die Bybel dan sê jy nee dit's nie wat die Bybel sê nie want onthou die Bybel is meestal die storie van die Jode Nou die Jode was 400 jaar slawe gewees. Daarom wanneer Moses die wet skryf, sal jy nou sien, is daar baie beskerming ingebou dat jy na jou slaaf moet reg omsien. En 'n leefrol van 'n bediende, slaaf, dienskneg, nie minderwaardig is nie, inteendeel. Dis 'n posisie wat God gebruik net soos wat hy 'n heefserf gebruik. Nou dis 'n revolusionêr. En die Bybel gee vir ons 'n baie duidelike balans hier dat daar word nie neergekyk, neergekyk of met minderwaardigheid na die rol van dienskneg gekyk nie. Teenoor dis waar Jesus, die seun van God, die een wat gekom het in die naam bo alle name en hy het gekom om 'n bediende te wees. Vir ons te wys hoe ons dit behoort te doen en ons onthou die voete was episode. Nou as jy hulle heel jyl eers te gaan kyk, dan sal jy sien dat daar se 'n balans dat die een die ander dien in Spreuke 22:2 sê hy slawe nei maak nie van jou 'n slagoffer nie. Arm en ryk het albei 'n belangrike weefdekerige afhanklike wil van mekaar. En die vers hier is: Rykes en armes ontmoet mekaar en die Here het albei gemaak. Nou, as jy in die Engels gaan lees, dan praat hy van het mekaar nodig. En is dit nie waar nie? Dat jy meer gesag jy het en meer verantwoordelikheid jy het, kan jy nie meer by al hierdie alledaagse taakies uitkom nie, want jy het belangrike dinge om te doen, vergaderings om by te woon, besluite om te neem wat uiteindelik baie mense se lewens raak. Dan het jy iemand nodig om vir jou hierdie alledaagse werk te doen en jy is afhanklik. Maar die dienskneg is weer afhanklik van die eer en die inkomste wat kom. En ek sê doelbewus eer want dit is eer om vir 'n meester wat 'n uh, belangrike besluit moet neem of 'n heerser is om vir daai persoon te kan dien. Jy help as te waar wat daai persoon die regte besluit te neem. Jy help en dien dat daai persoon reg regeer. Deur dit jy dan die dienskneg en daai persoon se diens is en dis 'n eer. Nou as ons verder kyk, die dienskneg en die heer se wegeefde is albei, let wel albei, onderworpe aan 'n kode van eerbied, wegdoen, agting en vrees vir die ewe. Die Bybel sien nie bediendes as slawe wat mishandel moet word soos die Israeliete onder die Egiptene was nie. Nou maak ek juist die appel dat daar uh, in daardie tyd sê in Eksodus 1 vers 11 dat die opsigters dan dwangarbeid gebruik het om hierdie Jode vir 'n baie lang tyd te mishandel. Ehm um, en jye ken die storie van hoe hard hulle moes werk, slaafswerk om die uh geboue, die tempels dalk dalk miskien deels van die piramides van Egipte te bou. Daarom wanneer jy nou sien dat die Jode oor die en veral Moses is hoe hy raad gee, leiding gee en ook die wet omskryf, is daar beskerming ingebou dat ons as burgers dan van die Jodedom nie onder ons ons slawe, ons mense sal behandel soos wat ons behandel is in Egipte nie. Nou, 'n goeie voorbeeld, die allereerste is is Josef. En dan ons onthou die Josef storie, nê, hoe hy gedien het uh, eers in die ge gevangenis en deur sy diens, sy eerbaarheid, sy kwaliteit van werk, die verantwoordelikheidsin wat hy gehad het, die uitmuntendheid sal ons later lees, the spirit of excellence, het gemaak dat hy gou-gou in posisie van gesag gekom het in die tronk. Later weet ons dat in Potifar se huis dieselfde, weer eens dieselfde gesindheid, die dien, kneggewees, die gehoorsaamheid. Onthou gehoorsaamheid maak dat jy die naam bo alle name word. Dis deur gehoorsaamheid dat gesag kom. En die Nuwe Testament sien ons dieselfde dat ons gehoorsaamheid aan God is uiteindelik wat ons geestelike gesag gee wanne ons doen presies wat hy sê. Onthou Jesus het net gesê wat die Vader sê, net gedoen wat die Vader sê, net ge, gemaak soos wat hy hoor die Vader sê, net geoordeel soos wat die Vader sê. Weer daai kwessie van absolute gehoorsaamheid. Dan kom ons in Nehemia en ons sien weer eens hoe hy dan as die skinker in die koning se hof 'n baie belangrike rol speel. Ons sien dat hy so uitmuntend was, so belangrik was, dat selfs nadat die koning aan hom goed doen en vir hom sê hy kan gaan om sy mense te gaan help, die muur herbou, dan wil die koning weet, "Hoe lank gaan jy wees en wanneer kom jy terug?" Nou net wanneer jy werklik waarde het aan 'n bediende diensknegt, dan vra jy daardie vraag. Dit wys ook die verhouding, die besondere respek verhouding. Mense verhouding wat daar tussen die koning en Nehemia was van Nehemia se gesig het gehang en die koning het dit onmiddellik opgemerk en gesê hoekom hang jou gesig? Ja en dit is 'n balans wat ons vandag nog moet hê wanneer ons as werknemers met mense werk wat ons in diens neem dat daar Gedie menslike element sal wees dat ons nou meekaapse gesigte kyk en kan sien as iemand af is en belangstel en vra gou met jys, jou is jy okay en daai menslike element onthou mense is nie net robotte en masjiene nie hulle is nie 'n trekker wat jy net kan gebruik nie Nou verder sien ons eh uh, dat die diensmeisie van Naaman, hier is 'n pragtige verhaal en eh uh, hoe sy net op die regte tyd en regte plek as die bediende van Naaman se vrou uiteindelik die een is wat gesê het van die profeet en hoe die profeet uiteindelik toe nou gekom het en van 'n alman genees het en in sy het hierdie belangrike wil gespeel om in die huis van Dawid se die regte koneksie te kan maak en dit wys weer eens hoe belangrik dit is dat wanneer ons miskien in daai posisie is dat ons is die een wat moet werk ons is die een wat diens moet lewe ons is die werknemer ons is die werker dat ons daai posisie met hierdie verantwoordelikheid sal hê en weet dat ons is op die regte tyd op die regte plek by die regte werk uh, om daai invloed rol te kan vervul. Daniel natuurlik is die beste voorbeeld van iemand wat as 'n die diensknegt uiteindelik aangestel geraak het. Jy ken die storie en onthou nou, hy was aangestel as die administrateur van die okkultiese towenaars, hekse en priesters van afgode. Hy moes hulle geboue wil dat dit skoongemaak word, dat dit hulle gekyk word, dat hulle beskerming ontvang. Ons weet nie of hy dalk self van hulle toelaag, toelaas moes betaal het nie. Nou dit sê dit. Onthou hy is die administrateur van die land en hy kan nie nou die hele land net soos die Jode regeer en nou die Joodse wette begin toepas en net maak soos wat hy die Bybel uit sou leef. Nou, wanneer ons verder gaan kyk met Daniël, is hy iets vir my ongelooflik mooi. Onthou hier op die stadium hy is hy was 'n administrateur van JF se in, in Babelonie onder drie verskillende konings. En uiteindelik is hy die pion, hy's die instrument wat gemaak het dat drie reggeefdes, twee van die Perse en een van die Babeloniërs uiteindelik verklaar en erken dat God, die God van Abraham, Isak en Jakob, die ware God is. So dit is 'n so ongelooflike uh, net mooi nê nee, om te weet dat hulle hierdie belangrike hy het hierdie rol gespeel in die koningshof en Onthou Nebukadneser onder andere, was seker een van die booste wegeefdes van alle tye. Hy was 'n totale sadis, 'n uh, deistel soms praat van narcissisme, 'n totale selfsugtige eie geregtige selfwaan Jewsef. Wanneer die droom dan kom deur Nebukadnesar wat dit handel oor die sewe jaar wat hy deur hierdie uh, episode sou gaan, dan kom Daniël en hy's bespekl, hy sê o koning mag die interpretasie van hierdie woord ede met u vyande gebeur as dit met u sal gebeur. Dit wys iets van sy respek vir die amp, die respek vir die koning ten spyte van die karakter en die persoon wat hy dien hulle en dit plaas op ons se apel dat die Christendom het nog nooit deur die, die eeue voor Christus en na Christus in die ou nuwe Ou Testament natuurlik die Jodendom, Nuwe Testament die Christendom. Jy het nog nooit gunstige toestande gehad van enige aardse weggewing nie. Ons moet dit nie noodwendig eers verwag nie. Die Here bou sy regering, sy koninkryk ten spyte van aardse regerings wat kom en gaan. Die uiteindelike doel van almal van ons is om sout en lig te wees, maak nie saak wie aan bewind is nie. Dis lief om te verklaar waar ek ook in die gemeenskap werk dat ek staan nie noodwendig vir enige politieke party nie. Maak nie saak wie in bewind is nie. Ek dien hulle en ek sal hulle help en bystaan en soos se Billy Graham 'n profetiese woord van waarheid wees vir hulle. Om hulle van tyd tot tyd te vermaan, maak nie saak wie hulle is nie. Om raad te gee, sou ou wil dit van my ontvang. Om verhouding te bou dat hulle van my raad sou wou ontvang. Uiteindelik is dit belangrik dat ek sou gaan stem in die stembus want ek moet ook my kruisie gaan maak by 'n spesifieke party, maar dis nie hoe ons regeer nie ons leef neutraal en ons leef om wie ook al in diens is te bedien en te leer en te lei. Nou ja, dit sien ons dan in die storie van Daniel so baie mooi dat hy nie gekompromieer het nie, is natuurlik ook nog gelees. By sy waarheidsbeginsels gebly, maar soos Christus Jesus was hy nie 'n hamster nie, hy was 'n geer. En luister gou mooi, dis wat Rob Bell het, 'n hele preekie oor hammers and smells. En hy sê dit so baie mooi. Hy sê in die wêreld kry jy twee tipe magte: die mag van 'n hamer en 'n gesag en dit praat hard en dit skree en dit demanda en dit beveel en dit se hamer, hy slaan hard. Hy's groot en hy probeer deur sy aansien en sy gewigtigheid en sy sterkte en mags vertoon, sy autoriteit handhaaf. Hy sê maar daar's 'n ander tipe mag en dis die mag van aroma die afroomer wat skielik in 'n vertrek ingaan en die hele atmosfeer kan verander. Niemand weet presies wie't ingestap wanneer nie, maar daar's 'n verandering van die atmosfeer net omdat die week ingekom het. Dis die verantwoordelikheid wat ons as kinders van die Here het. Dat ons is nie die hande wat wat uh, met krag en geweld probeer ons wil afdwing op mense nie. Nee, ons is so afrooma ons versprei die gee van lewe waar ons ook al is. Nou as jy verder afgaan dan praat ons nou hier oor die die regte van die dienskneg wat beskerm word. En hierdie was vir my baie kosbaar, maar voordat ek dit gaan aandoen, iemand het vandag en nie iemand as Karel en ander kom het 'n uh, Pragtige videoetjie met my en Chantel gedeel wat my baie baie diep geraak het en my kon bemoedig het en ek wil dit ook nou met jou deel oor hoe belangrik die rol is wat elkeen van ons vervul. Right, so hier gaan ons ehm um, en ek wil vir julle dit wys en daardat loop ons. <laughs> it's thing amazing. die effek wat 'n spesifieke noot en klank op die omgewing het. So, hier's nou weer 'n ander patroon wat hier Lyk baie die, die like sout of suiker hier verander. Toe, sy, ek ek dit het dit my so diep geraak julle dat onthou ek en jy ons is elkeen 'n vibrasie. Onthou asem awesome, en die feit dat jy asemhaal awesome beteken jy vibreer en jou lewe is 'n soort klank, 'n vibrasie. Want waar daar vibrasies is, is, daar kielewerd is daar frekwensie en elkeen van ons stuur 'n sekere frekwensie uit in die wêreld. Die verskillende instrumente wat hy gebruik het wat elkeen 'n verskillende nootfrekwensie uitstuur, het die sout of dan nou die suiker wat op die tafel is, elke keer 'n ander patroon laat ontwikkel. Dit het my baie diep geraak dat my en jou lewe vorm ook 'n patroon om ons. Is die klank die essens van wie jy is, as jy 'n vredemaaker of as jy 'n bekleier? Is jy een wat in hierdie geval betrone maak wat goed by mekaar bring hierdie verskillende soutgedeeltjies by mekaar trek in 'n eenheid en 'n patroon uh, of bring jy onvrede boon jy goos en vrees elkeen van ons het 'n klank het 'n lewe wat wat resoneer en uiteindelik in Christus Jesus is ons het ons gesterf in onsself ons leef nie meer en die lewe wat ons nou leef is die lewe van Christus Jesus in sy geregtigheid en hy gebruik elkeen van ons op 'n ander nootfrequentie om deur ons ondeur patrone van sy koninkryks heerskappy te realiseer in die wêreld wa ons is. En ek glo dit gaan jou vanaand net so stig soos wat dit my gestig het dat of jy dan 'n heerser is, 'n eienaar is, 'n baas is soos hulle van praat, of 'n dienskneg. Een wat 'n werker is, 'n werknemer. Elkeen van ons het invloed deur die resonansie, die lewe wat ek leef. Dit spreek van my gesindheid waarmee ek gaan werk. Dit spreek van my fisiese werk, wat ek doen en die goed wat ek klaarmaak en wat wat ek afhandel, my werk, wat prodiseer ek? Wat s'ie vrug van my lewe? Dit impliseer my woorde. Is my woorde woorde van genesing en lewe of is my woorde woorde van eh uh, vreesdalk of ongelukkigheid en my rewing en kla? uiteindelik in dit alles is ons geroep om Christus Jesus te wes so nee. Nou met dit in agtergrond wil ek teruggaan na die notas dan gaan kyk hoe pragtig die Bybel die die slaaf of dan die bediener hier beskryf. Hier wil eers sê en as ek iemand sê slaaf met 'n stok slaan dat die ander sy dat die onder sy hand sterwe moet dit sekerlik gewreek word. So wat hier gesê word is dat jy kan nie net 'n slaaf mishandel omvat, en hom vat en dink jy gaan nie vrykom of nie ook geoordeel word nie. So daai slaaf se lewe is iets werd en sy lewe sal ook geweek word. En dis dis radikaal, julle. En uh, as jy nou dink aan die tyd van slavernry in Amerika, uh waar slawe mishandel is, dan wonder ek het hulle nou ooit hierdie skrifverse nou reg gelees of het hulle net net geïgnoreer hier? In Exode 21 praat van die slawe wat met hulle hele gesin op 'n sekere tydstip vryheid wel kon bekom. En dis weens belangrik. So jy is dalk 'n slaaf nie uitkeuse gewees nie, maar die Joodse tradisie moes daar vir jou op 'n sekere stadium die geleentheid gegeen word dat jy en jou hele gesin hulle vryheid sou kon bekom en ek dink dit het, het iets te doen met die 400 jaar slaweynheid wat die Jode ge gelei het onder die Egipte na dit. Hulle wou ook sien dat die vryheid wat vir hulle bekom is deur die God van Abraham, Isak en Jakob, dat daai vryheid nou oorgedra sal word van generasie na generasie ook vir die mense wat vir hulle werk. En dit is vir my 'n pragtige pragtige konsep dan die slawe wat vrygelaat is ja moenie met Leah hande weggaan nie jy jy moet hom behouwelike voorweld saam gee jou kleinvee jou dorpsvloe jou wynpers waarna die Here en God jou geseën het moet jy daarvan vir hom gee want anders jy gee hom nie net sy vryheid nie jy bemagtig hom dat hy nou sy eh uh, hulle eie lewe kan hê nou dink maar net julle as ons deur die eeue van ook in ons land van apartheid en slavernry en wat ons bedienendes gehad het hierdie ingestel wat hy bekom het en gehaat het. Dit sou die wêreld dalk vandag in Suid-Afrika anders gelyk het. Dan as ons verder gaan, hulle is hier die wet beskerm, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, maar ook nie sy dienskneg of sy diensmaagd nie. So, dis interessant. Dis die 10 gebooie, die 10 mees belangrike bekendste wette wat daar in die Bybel is, is die regte van die dienskneg beskerm. So is dit nie interessant nie dan baie interessant Eksodus 20 vers 10 sê dat die diensknegte die bediendes moes op die Sabbatdag rus. Nee, ja, jy dink jy kan rus op die Sabbatdag maar die bediendes moes dan werk. Nee nee, hulle moes saam rus. Nou hierdie is baie belangrik die rabbies het geglo dat omdat Sabbat Vestovetif is genesend terapeuties het hulle ook geglo dat ek moet ook my diensknegte laat rus sodat hulle ook die terapie van genesing en herstel en die reset van my week kan beleef sodat hulle weer 'n nuwe week goeie werk kan verrig maar hier's die grootste openbaring op die Sabbatdag is ons gelyk in ander woorde Op die Sabbatdag is daar nie letterlik 'n dienskneg en 'n heerser nie. Almal op die Sabbatdag rus voor God as mense voor God en dis 'n baie belang ontou dit is wekliks gebeur en dit het daai uh, kom ons so sê die gaping tussen dienskneg en die heer se heeltemal uh, verwyder want ons is mense op die sewende dag is ons net gewone mense met ons gesinne met ons kinders waar ons se ouer is waar ons met ons mense bymekaar kom en op daai dag is ons werklik voor God gelyk terwyl ons rus en ons nuwe krag kry vir die nuwe week Nou, net 'n interessante opmerking wat ek dalk hier wil bymaak en hierdie goeds nie in die notas nie en ek dink as ek nou so lekker baie by, bysit, dan kan ek seker dalk hierdie hoofstukke bietjie byskryf want ek het letterlik net teksversies in hierdie hoofstuk 9 gesit. Elno, julle wat dalk luister kan my help dat ons dalk hierdie hoofstuk so bietjie voller maak want ek sien hy's kort geskryf. <coughs> maar hierdie is vir my belangrike beginsel. Jy sien wanneer ons die hele tyd net ly of as ons vir ons hele lewe net dien. Welkom so vasgevang sien nou maar in die dien dat ons nie kan besluit neem nie, ons neem nie inisiatief nie, ons weet glad nie hoe om te lei nie. Die sleg daarvan is, ons is eintlik nie 'n goeie werker nie, want jy sal weet enige persoon wat 'n werknemer in diens neem, wil hê daai persoon moet so 'n bietjie leierskap toon, inisiatief toon, leiding neem en begin antwoorde na die tafel te bring. As jy aan die ander kant net 'n lyier is die hele tyd, weet jy nie meer hoe om te dien nie, weet jy nie meer om net gewone werk te verrig nie en dan is daar 'n TV-program van CEOs wat so nou en dan hulle self vir en en uh, uh, onherkenbaar vir hom om dan in hulle eie maatskappye net die gewone werk te gaan doen sodat hulle net kan sien ooh, hy like lyk hier werk en die besigheid van hierdie kant af en dan hoe dit vir hulle nuwe lewe en hulle besigheid inspuiting gee. Nou nee, hier's 'n beginsel dat die die lei en dien behoort 'n soemlose vloei te wees. Met ander woorde, as ek nou nog die spreuke was van 'n van 'n aand Maar nou na die aand verby is met die stoelige opgeruim word, dan help ek sommer gou my, my stoole ook, ook saam op te pak en skoon te maak. Uh ek het nou nou gedien, maar as dan nou vir my gevra word om die tafelgebed te doen, dan kan ek dit doen met vreugde. Ek ken dit sien, dit is soomlose vloei van dien na lê, van lê na dien. Dit behoort nie vas te haak nie want dis goeie balans 'n leier wat geweel in 'n dienamp is en gewone werk doen hou hom nederig, hou hom in voeling met die mense. Aan die ander kant weer iemand wat dien, wat lewe met lewe te wees is net nog soveel 'n beter dienskneg en 'n bediener. Nou ja. As ons verder gaan die uh, Goeie diensknegg verkry groter gesag en verantwoordelikheid. So dit is nie net jy's maar net 'n die diensknegg en dis nou maar so nie. Die skrif kom gee hierdie beginsel dat as jy geroep is in 'n sekere verantwoordelikheid, sê die Here dat as jy getrou is in die min, sal jy oormeer aangestel word. En ons sien dit natuurlik in Daniël, Nehemia, die voorbeelde wat ons gegee het en van ehm um, eh uh, uh, Josef dat hulle deur hulle diens pemosie gekry het en dit is heeltemal in orde want dit spreek van hierdie beginsel van ek is getrou in die min en so kry ek verantwoordelikheid om as mens te ontwikkel en te groei om meer verantwoordelikheid te kan neem. Dan die vrywillige oorgawe van 'n die dienskneg is 'n die Nuwe Testament beginsel. Jy gaan julle sien waar Paulus die appel maak en sê bly in dit wat jy geroep is. Met ander woorde, as jy tot bekering gekom het as 'n die dienskneg Blye dienstknecht as jy tot bekering gekom het as 'n eienaar, blye eienaar. Jy kan, soos wat die Here jou guns gee en jy sou kom vry gekoop word, soos jy later sal sien met Onesibus gebeur. Dis deeltemal in orde. Mo bly in daardie roeping want God wil daardie bediening van jou gebruik. Albei is ewe belangrik want die koninkryk van God handel oor invloed en invloed kom deur verhoudinge. En as jy byvoorbeeld weer eens 'n voorbeeld kan gebruik, dit regkry om die diensknegt te wees in die presidentskantoor. Wat 'n hoë eer is dit nie? En jy gaan nader aan die president kom as jy sê net nou maar elke dag sy ontbyt vir hom bedien. As ons van sy beste raadgewers. Jy gaan heel waarskynlik meer tyd met hom hê, meer nabye tyd met hom hê as enige iemand anders en daar sal films hieroor gemaak wat die spesiale verhouding wat Heersifs met hulle diensknegte gehad het. Wat ook hier belangrik is om by te sê, is die die sout wees, die lig wees, die dienskneg wees is altyd vir die Here. Met ander woorde, dit hang nie af waar my posisie noodwendig is nie. Waar ek nou 'n werk het. Ek is altyd 'n dienskneg vir God en om 'n dienskneg vir God te wees, wat aan Hom gehoorsaam is in alle dinge. Niemand van ons kan van dit af wegkom nie. Of jy Jewese is, is jy 'n dienskneg aan God. As jy 'n dienskneg is in iemand se uh, diens, is jy nog steeds 'n dienskneg aan God. Nou verder sê die grootste verskil ehm um, is die ophef van die verpligting. Nou hierdie is vir my net 'n baie interessante ding is dat die Bybel hierso ook dan nou praat van dat daar nie meer vrous is of klas is of vrou of 'n uh, man is nie. Daai ons is gelyk gestel voor die Here. En nou moet ek die woordjie slawe en hy dalk net weer in perspektief bring. En ek onthou in Uganda Hierdie jy het dit vir my gewys dat om nie jou roeping te ken nie. Met ander woorde om nie te weet hey, ek is deur God geroep in hierdie diens waarna ek staan en ek het 'n funksie wat ek vervul in gehoorsaamheid aan die Ewe. Maak van jou iptofacto per definisie 'n slaaf. sien dis wat met Adam en Eva gebeur het. Hulle het nie werklik hulle roeping en die doel wat God met hulle het verstaan nie. Jesus sê ook nie die geboortereg van wat sy doel is verstaan nie. So dit bring my terug by die vorige punt dat ons het elkeen 'n roeping. As my roeping is om te dien, leef daardie roeping. Dit gee jou gesag. Jy's dan nie meer 'n slaaf nie. Jy's bloot in daardie posisie waar die Here jou invloed wil gee en jy gee invloed, die koninkryk van die Here sal versprei in daardie posisie. Dit gee ons 'n sekere oompf in die lewe. Ons het 'n purpose, né? Nee, ons lewe met 'n doel. Ons bestaan nie net nie. Ons is nie soos blare wat die wind rondwaai nie. Ons werk ook nie net vir inkomste sins salarisie, net maak ons robotte. Ons kan nie dink nie, ons het nie 'n doel nie. Uiteindelik is elkeen van ons het 'n roeping wat ons uitleef. Nou as jy jou behoefte of net iets sy onderwysers of in die reg is of in die, uh, die sosiale wetenskappe of in finansies wat dit ook al is. Die oomblik as jy jou werk as 'n roeping sien. Dit sê hulle onthou met onderwysers. Die verskil tussen daardie onderwysers wat hulle rol as 'n onderwyser as 'n roeping gesien het. Jy onthou daai onderwysers. Hulle hulle praat nou nog vandag met jou in jou agterkop want hulle het soveel uh, invloed gehad. Hulle het jou so beïndruk deur hulle lewe, hulle liefde, hulle om gee en die feit dat hulle dit as 'n roeping gesien het. Hulle was entoesiasties oor hulle werk. Hulle was lief vir hulle werk. Hulle het nooit gekla oor hulle werk nie want dit is 'n roeping. Ai, jy sien tog so gou wanneer iemand maar net vir geld werk en nie werklik 'n roeping verstaan nie. Nou ja, daai is 'n lekker lang gedagte om nog verder lank oor te praat. Nou, interessant en in sekerre Europese lande sal julle hoor en weet dat sekere vakmanne selfs meer as direkteure en akademisi verdien. En die rede daarvoor is, is dat hulle werk so belangrik is Ons het nodig veral in Suid-Afrika dat daai regstelling weer gestel moet herstel moet word. Want wanneer jy met jou hande werk en goed maak met jou hande en na my mening gebruik jy net soveel intelligensie en het net soveel praktiese uh, wysheid nodig as die akademikus wat vir jou lank met baie woorde kan besighou en sake kan verduidelik. Daai ou wat so mooi kan praat, kan nie die goed bou wat die vakmanne kan bou nie. Die manne wat die goed bou, het weer die intelligensie nodig van die manne wat hierdie goed ontwerp en wat dit kan sien en dit kan droom oor. Ons het beide nodig en albei is belangrik en dit behoort eintlik gereflekteer te word ook in hulle inkomste wat hulle verdien. En ja. Dit is 'n ander wonderwerk. Wanneer ons dan ook praat hier in die einde van Filemon, Kan lees gewys die brief aan Filemon, maar daarin sien ons die mooi manier hoe Paulus hier werk. Hy pleit nie dat Filemon vrygemaak moet word nie, inteendeel hy respekteer hoe uh, sy baas is of ek kies tog, uh, dis Omnesimus, Filemon was die die eienaar geweest en dan net hierdie wederkerige respek wat Paulus hier wys dat hy ook vir Filemon sê ek wil nie jy moet hierdie besluit neem waarop ek jou vrou uitdwing nie maar uit jou eie hart uit en dat ons in daai goodwill en in die groot woord hier is goodwill want daai goodwill wat ons se mekaar het is 'n is 'n kommoditeit. Um, dit gee waarde aan ons verhouding en ons werk vir al in ons land. Onlangs in 'n ekonomiese vergadering het een van die manne wat in die vergadering sit hierdie opmerking gemaak dat uiteindelik gaan die goodwill tussen alle Suid-Afrikaners die grootste binnelandse produk raak. Dit gaan die grootste ding raak wat ons gaan kan uitvoer. Ja, jy het my reg gehoor. Hierdie verhouding, hierdie goodwill wat tussen alle tipe diverse mense in ons land kan kom in Christus Jesus, kan uiteindelik ons grootste uitvoerproduk raak. En sjo, dit maak my opgewonde. Nou, verder is daar 'n paar skrifbeginsels en ek het hierdie al vir jare gebruik in my besigheid Prosphere Consulting wanneer ons maatskappye leer en en help hoe om met hulle mense te werk wat nie staan nie. Ek wil sommer net reg in die begin sê. Hier kan dit dalk byvoeg, maar een van die beste beginsels wat ek sou sê belangrik is vir werkgewers is om altyd jou mense ingelig te hou want dis hoe jy hulle respekteer. Jy respekteer mense deur hulle altyd ingelig te hou en goed met hulle te kommunikeer vooraf presies vir hulle te laat weet wat die inkomste gaan wees, wat die ure gaan wees, wat die werk gaan wees. Hou hulle ingelig. Dit is hoe jy mense respekteer. Ja, om mense beleefde goed help, maar uiteindelik voel mense gerespekteer wanneer hulle in ag geneem is, wanneer hulle gekennis met besluite wat hulle lewens raak en dat jy hulle die heeltyd ingelig hou. So amen, amen. Maak asseblief 'n dat daal s'nigi notas nie want dis wesenlik belangrik. Dan sien jy hier dat daar uh nie meer hierdie devisie is nie ons is almal gelyk gestel voor God maar ons het verskillende verantwoordelikhede so in ons menswese is ons gelyk maar in ons rolle is ons nie gelyk nie ons verseker 'n hiërargie van verantwoordelikhede maar dan kom hy en hy maak ons voor Christus gelyk hy sê 'n leeweling is nie bo die meester nie 'n dienskneg nie bo sy heer nie so in Christus Jesus is die hiërargie van egos wegneem daai kan jy ook neerskryf ego die want onthou dis net egos wat hier regeer vir. In Christus Jesus het ons respek vir alle mense asdat hulle in God se beeld geskape is. Inteendeel, die kwessie, die die onthou dis net die Bybel wat ons leer dat die mens is geskaap in die beeld van God. Hierdie waarheid is seker die grootste geskenk wat die Christendom nog ooit vir die mensdom gegee het want fisika en uh, evolusieleer mense sal vir ons sê ons is geskape na die beeld van 'n die dier of 'n die amuba of 'n bobbejaan of sooponsee. Nee, ons is in God se beeld geskape en dit beteken dat God van ons goddelike eienskappe vereis dat ons soos hy sal leef en regeer hier op die aarde. Dan die beginsel weer lê volgens die wooping waarinned jy geroep is. Daai kan jy net highlight onderstreep weens die roeping gedagte. Ek werk wel vir inkomste. Ehm um, iemand het eendag goed so mooi gesê, eh uh, calling is who I am, work is what I do. Roeping is wie ek is, werk is bloot wat ek doen en werk kan vir anderstes waar ek verskillende inkomste kan verdien, maar roeping is wie ek is of ek daarvoor betaal word of nie. Dis wiek is ding geweer in daai klankbal wat klank veroorsaak, daai vibrasie veroorsaak en uiteindelik is die kilohertz van jou frekwensie van wie jy is is jou roeping en dis wat jy na die tafel toe bring Fadde, I sê gesindheid van die werker is belangrik. Hulle moet gehoorsaam wees, let wel, dan moet eerbied en ontsag wees en dan interessante opregte hart. Met ander woorde, moenie dit net fake nie. Uh ja meneer, ja meneer, maar jy binnekant vloek ek die baas. Baie duidelik kom Jesus en hy deel met die hart en hy wil met ons wys dat God kyk na die hart. En jy kan dit optel. Weet julle wat as jy 'n werker is, Jy en jy se weet 'n eienaar, werkgewer. Is dit nie so nie? Jy kan so maklik mense se gesindheid optel. Doen hulle is hulle maar net beleef om dit hulle weet jy het nou ingestap. Dit weet hulle tjit tjitjie onder mekaar en as jy instap is hulle skielik stil. Ai dog, ons sien dit, ons kom so reg gou agter. Daarom kom die Here en hy sê wanneer jy dien dit net om te bewagd te aard vir die Here. So ons sien daarselfte gedagte ook weer in Kolossense waar hy sê ons doen julle werk nie om deur mense welgesien te word nie, weer daai idee, doen dit van harte want die Here is die beloning. Nou hierdie is interessant, jy kan gaan 'n bietjie Google, maar daar is 'n butler's code in dos. Interessant, dit is 'n wêreldwye organisasie wat die mees uh wil ek nou sê hoogste posisies van butlers het 'n sekere eerekode om aan hierdie klub te behoort en as jy hy aan hulle behoort lei hulle hierdan ook op om vir presidente en baie invloedryke mense te kan dien en dis baie interessant dat hulle 'n sekere kode het daar hulle geleef word in terme van hulle stemtoon en hoe hulle moet ingestel wees daar's baie detail dit word 'n baie gesofistikeerde beroep om hierdie rol te vervul en dis myne interessant dat wieens hierdie is 'n wesenlike belangrike wilposisie om te vervul. Dis nie minderwaardig nie. Daar's ewe by daarin te sprake. Dis nie minder nie. So daai gedagte kom ook nou weer daartoe. Dan 1 Petrus 2 uh of net voor ek na hom toe gaan 1 Timoteus 6:2 en dis belangrik, highlight hom. Slawes wat gelowige eienaars het. Hmm. moet aan hulle nie minder eerbied betoon omdat hulle eintlik vir hulle broers werk nie. Ja, daas is nou een vir. Jou. En dis 'n moeilike een. In ons gemeente, waar ons werkgewers en werknemers almal in dieselfde gemeente dien, het baie ouens al vir my gesê, "Jan, is onmoontlik om al hierdie mense in een gemeente te kan hê en saam op 'n Sondag die Here te loof en prys." En dan sê ek, "Maar is dit dan nie juis wat Christus Jesus kom doen het nie? Is die evangelie dan nie juis die evangelie wat drys teen alle wrede en wat vir ons die oplossing bied nie. Ons behoort heel voor te loop in hoe hierdie verhoudinge gesond en mooi en eewigdig kan bly, deurdat ons in dieselfde gemeente die lewe kan aanbid of ons dan nou 'n diens, die werkgewer of die werknemer is. En dis die uitdaging. Ons doen dit met ewe vir mekaar. Ons doen eintlik meer moeite wanneer ons diens lewer aan 'n broer of 'n suster. En Petrus 2:18 Bediendes onderwerp julle met nodige onsag aan julle werkgewers of hulle nou goedhartig en vriendelik is of onredelik. <laughs> ja, ek glo dit julle nou die Bybel net so reguit eksplisiet op die man af as jy kan nie uit hierdie goed uitkom nie. En dan gebruik hy verder die verduideliking waar hy sê dat as jy pyn verduur as onverdiende leiding Neem net aan jy even en as jy gestraf word moet dit wees vir iets wat jy verkeerd gedoen het. Met ander woorde is die kwessie van wanneer daar van jou gevra word om iets onwettig te doen en jy dan by die waarheid staan, jy dan jou werk verloor. Laat dit dan nou deel wees van jou offer as deel van jou vervolging in Christus Jesus maar jy bly by die waarheid. Bly by dit wat jy by gestaan het. Die Here sal dit uiteindelik vir jou deurkom op 'n ander manier. Maar moenie dat jou dade 'n verkeerd wese net jy uiteindelik letterlik in die landshof gestraf word omdat jy verkeerd gedoen het nie. Dit is waar daai hele gedeelte gaan. Nou uiteindelik word ons almal geroep om Mekka se diensknegte te wees. 1 Petrus 4:10 sê dat ons met na mate 'n genadegawe wat ons elkeen ontvang het, die ander dien. Mutual submission vir my uh, as leier in die gemeente wat nou onlangs vir Adèle aangestel het as uh, lof en prysings en aanbiddingsleier, is dit vir my belangrik en ek ek moet werk daaraan om werklik aan haar nou weer onderdanig te wees. Want sy het hierdie posisie ontvang. Ek moet leer in my vrou, want sy die heerser van ons huis is. Sy's die een wat ons tuiste uh, beheer en sorg dat alles hier in orde is en dan moet ek as die hoof van die huis wat die inkomste verdien aan haar onderdanig wees en dit wat sy doen, doen of dit wat sy vra doen sai weer aan my en daar's 'n weerdekeere gedien. Weereens is soos met daai tyd toe ons gepraat het oor eefbiet, daar's 'n vloei, disikli, soos ek eefbiet ontvang met 'n onmiddellik daar eefbiet weer oorgee en die heewe daarvoor eer of of die persoon van wie ek het ontvang terug eef dieselfde hier met ook wanneer ons aan mekaar onderdanig is dat is 'n sirkel dis 'n sikliese ding dat ons dien, ons help, ons ondersteun, ons is gehoorsaam aan mekaar en so vervul ons uiteindelik die liggaam van Christus. Hierdie liggaam vir my, die oor dien die, die liggaam, is oor die oog en sovoorts. En elke deeltjie van my liggaam bestaan ter wille van die voet bestaan van hierdie liggaam. Net so is ons in mekaar se lewens ingeweef in die liggaam van Christus. Dan 2 Timoteus 2 sê 'n dienskneg van die Here moenie twis nie maar vriendelik wees teenoor almal bekwam om te onderrig en een wat kwaad kan verdra ai moet die weerspanne is en sagmoedigheid tewegwys of God hulle nie miskien bekering sal gee tot die kennis van die waarheid en hulle weer nugter kan word en vry van die stryk van die duiwel nadat hulle deur hom gevang was om sy wil te doen nou hierdie is vir my interessant nê dat hierdie term dienskneg van die Here So jy ken nou enige Bybelkonkordansie 'n paar plekke. Ek dink die mooiste een natuurlik is Jakobus, die broer van Jesus wat natuurlik so 'n bietjie aansien kon gekry het want hy's die mees naasbestaande een wat saam met Jesus groot geword het. Hy kon 'n bietjie rang getrek het, maar dan lees ons in Jakobus 1 waar hy homself bekend stel as 'n dienskneg van Jesus. So dis vir my mooi. Elke liewe een van ons in die bediening en roeping wat ons vir die Here vervul is, mekaar se dienskneg. Die laaste gaan ek nie, julle kan dit self maar gaan deurlees. Hier word ons net gepraat oor leiheid en a ah, hy moes maar nie daar een wees want wie van ons weet dat 'n lei dienskneg wie jy soms net weggejaag. Uiteindelik is die een wat parate is, nugter is, wakker is wat vooruit dink, wat help, wat ondersteun, wat die visie van die besigheid verstaan en werklik waarde toevoeg. Dis die dienskneg wat jy sommer net wil vir verhoging gee, promosie gee en vat van onskatbare waarde is. Net so is ons dan as kinders van die Here geroep om die kerk, die liggaam van Christus Jesus te dien. Daar moet dit belangrik dat jy iewers in 'n gemeente moet dien. Ag hey, julle ons is deesdae so met sosiale media en is die gewig van van nuwe preekluister, van daar preekluister en baie keer is ek baie bewus daarvan dat uh Ek wou wie ookal. Hoe moet ek nou mee ding met 'n Bill Johnson en al die wonderlike predikes wat daar buite is en ek luister self uh na van hierdie predikes. Ons kan nie mee ding nie. So uiteindelik waar gaan jy groei? Jy gaan groei die plek waar jy dien. Dit is ons groei nie deur te ontvang nie, ons groei deur te werk. Ons groei wanneer ons betrokke raak, wanneer ons doen, wanneer ons deelneem, wanneer ons betrokke is pane jy net ontvang en net 'n lewing ontvang is dit soos icing op die koek. Es't baie, is 'n lekker supplement. Dit is nie voedsel nie. Die voedsel is wanneer ons werklik betrokke raak aan watter mense se lewens en iewes in 'n lokale gemeenskap iewes dien, help, ondersteun, finansiëel bydra, geestelik bydra en gebed, werklik die geestelike leiers se hande omhoog hou en dis werk. Die hele sal my saamstem. Dis wanneer jy geestelik groei se gevaar van groot gemeentes is dat jy word net 'n nommer, jy word net 'n toeskouer en jy gaan sit maar net in die diens. Hoe kom dit so maklik is om sommer net 'n die aanlyn diens oralste kyk, maar jy is nie betrokke nie. Jy moet iewers betrokke raak en dien, want dit is in die dien waar die geestelike groei en dinamika die spiere oefen as te waar is. Die geestelike spiere oefen gebeur en waar ons dan geestelik groei. Hop daai noot. Amen en amen is daar van julle is wat gedagte wil byvoeg of 'n vrag wil vra, is jy baie welkom en uh, ek glo vanaand was sommer net 'n lekker seën en soveel waarheidsgedagtes wat wat hier na vore gekom het wat mense seker nog 'n boek kan skryf. So jy is baie welkom. Ehm um, help my sommer, ek dink ons kan so 'n bietjie vleis by hierdie hoofstuk nog bysit. Ehm um, bietjie meer omskryf en verduidelik. Ek het letterlik hierdie hoofstuk amper net teksversie neef gesit maar ek kan 'n bietjie van hierdie goedjies verduidelik. So baie dankie daarvoor. Dossie, is daar enigiemand wat 'n vraag wil vra? of nog iets wil bydra. Julle is baie baie welkom. Ons is amper ten einde, so baie dankie. Dankie dat julle so getrou ingeskakel het. Ek sien hier aan my kant ons was 25 op stadium die stadium hierso by 27 mense wat vanaand lewendig gekyk het. Ai, uh, dit doen sommer my, my hart goed. Baie dankie daarvoor. Dankie dat julle deel is. Onthou daai fotootjies wat julle vir ons asbies sommer op WhatsApp of stuur dit vir ons op Facebook Messenger, eh uh, waar jy 'n foto neem van waar jy die Bybelskool geniet en uh, sommer jou plekkie daar waar jy jou self indrig en saam met ons Bybelskoole Genee te sal graag daai fotoetjies wil jy. Van julle het al uh, dit met my gedeel. So baie dankie daarvoor. Uh dankie Erin, dankie dat jy ook vanaand by was. Ehm um, Alwi, dankie. Ehm um, Savita, ek het gesien Ja, myne is al met ander vergelyk nie. Dankie. <laughs> uh ons doen nie, ons weet wie ons is. Dankie, Servita. Maar dis sommer net lekker dat ons weet dat die Here ook ander ouens gebruik. Baie dankie. Ek dink Dawid se dilemma was dat hy 'n helde was, nie skaap nie. <laughs> ja, ja, <my> <laughs> ja. Amen. Ja, amen en amen. Goei, is daar nog iemand wat iets wil byvoeg? Dit is baie baie welkom. Liewe seën julle. Ehm um, Ons is ook, ons gaan so in November maand gaan ons nou die finale veranderinge aan die boek uh, meebring en regstellings nog maak en dan sal ons met 'n finale druk uiteindelik uh, weer voorhandag kom hier in, in Desember maand. So julle is welkom ook al as julle nog weer 'n boek wil ontvang. Die heel nuutste weergawes, julle baie welkom. Um, ons wil ook sommer net jy weet, um, dit gaan aan Koem aanbied dat dit miskien ook in die hoofstuin boekrakke beskikbaar sal wees, maar ons gaan dan dink ons daaraan om daakie boek in drie uh, sessies te verdeel of drie boeke en dan soos wat jy hier week sou hê omdat hy so luiwig is, daar so baie daarin. Maar nou ja, ons het julle advies ook daar nodig. Julle is welkom om ons te kom unekeer. Op daai noot, genade en vrede vir julle. Mooi bly.